Ons gaan vanavond lees van die laaste gesprekke wat die Heer Jesus met sy disciples gehad het. U kry dit in Johannes 14 en verder. Maar ook die laaste gebed wat hy gebid het net voordat hy na Getsemane toe weg is om daar met die Here te worstel en daar gevangen geneem te word. Dit is Johannes 17, ons lees van die eerste vers af, waar hy vir sy disciples bid, en u sal ook sien dat hy ook vir elkeen van ons gebid het. Nou, een hele klomp woorde en dinge het vooraf gegaan, die laaste, of die instelling van die nagmaal. Hy het gesê dat hy die wingerdstok is, het gesê die wereld gaan ons haat. Hy het ook gepraat van die werk van die Heilige Gees en so die gesprek aangegaan en dan sê Johannes 17, nadat Jezus dit gesê het, het hy na die hemel toe opgekyk en gesê, Vader, die tyd het gekom, verheerlik die Seun, sodat die Seun u kan verheerlik. U het om immers die volmag oor die hele mensdom gegee, om aan almal wat u omgegee die ewige lewe te gee. En dit is die ewige lewe, dat hulle u ken, die enigste ware God, en Jezus Christus, wat deur u gestuur het. Ek het u op die aarde verheerlik, deur die werk te volbring, wat u my gegee het om te doen. Verheerlik u my nou ook by u Vader, met die heerlikheid wat ek by u gehad het, voordat die wereld bestaan het. Die Heere Jezus verwys hier natuurlijk, soos Johannes 1 sê, dat Christus van die skepping af daar is, voor die wereld bestaan het. Ek het u naam bekendgemaak aan die mense wat u my uit die wereld gegee het. Hulle het aan u behoort en u het hulle aan my gegee en hulle het u woord ter harte geneem. Nou weet hulle dat alles wat u my gegee het van u kom, want die woorde wat u my gegee het, het ek aan hulle gegee. Hulle het dit aangeneem en tot die oortuiging gekom dat ek waarlik van u gekom het. En hulle het geglo dat u my gestuur het. Ek bid vir hulle. Ek bid nie vir die wêreld nie, maar vir die wat u my gegee het, omdat hulle aan u behoort. Almal wat aan my behoort, behoort aan u, en wie aan u behoort, behoort aan my. En ek word deur hulle verheerlik. Ek bly nie langer in die wêreld nie, maar hulle bly nog in die wêreld. Ek kom na u toe. Heilige Vader, bewaar hulle in u naam, die naam wat u my gegee het, sodat hulle net soos ons een kan wees. Toe ek by hulle was, het ek hulle in u naam bewaar, die naam wat u my gegee het. Ek het hulle beskerm en nie een van hulle het verlore gegaan nie, behalwe die een wat verlore moet gaan, sodat die skrif vervul kan word. Maar nou kom ek na u toe en ek sê dit terwyl ek nog in die wêreld is, sodat hulle my blydskap en al sy volheid in hulle kan hê. Ek het die woord aan hulle gegee en die wêreld haat hulle, omdat hulle nie tot die wêreld behoort nie, net soos ek ook nie tot die wêreld behoort nie. Ek bid nie dat u hulle uit die wêreld moet wegneem nie, maar dat u hulle van die bose moet bewaar. Hulle behoort nie tot die wêreld nie, net soos ek ook nie tot die wêreld behoort nie. Laat hulle aan u toegewy wees deur die waarheid. U woord is die waarheid. Soos u my na die wêreld toe gestuur het, het ek hulle ook na die wêreld toe gestuur, en terwille van hulle wy ek my aan u toe, sodat hulle ook deur die waarheid aan u toegewy kan wees. Ek bid egter nie net vir hulle nie, maar ook vir die wat deur hulle woorde tot geloof in my sal kom. Ek bid dat hulle almal een mag wees, net soos u Vader in my is en ek in u, dat hulle ook in ons mag wees, sodat die wêreld kan glo dat u my gestuur het. Die heerlikheid wat u my gegee het, het ek ook aan hulle gegee,
zodat hulle een kan wees, net soos ons een is. Ons tekstvers is vers 15 en 16, ek lees ook vers 14, ek het u woord aan hulle gegee, en die wereld haat hulle, omdat hulle nie tot die wereld behoort nie, net soos ek ook nie tot die wereld behoort nie. Ek bid nie dat u hulle uit die wereld moet wegneem nie, maar dat u hulle van die bose moet bewaar. Hulle behoort nie tot die wereld nie, net soos ek ook nie tot die wereld behoort nie. Ons lees hier heel wat van die wereld, en nou stem ons allemaal saam, die wereld is maar soms een baie bose plek. En jy kry ook gelowiges wat sê, maar ek wil maar liever pad gee uit hierdie aarde wat so verdorwe is, en dan sit hulle een kant en hulle beoefen maar hulle geloof so half privaat, want hulle wil nie deur die wereld besoedel word nie. En die wereld is boos, kyk maar na 'n klein kindjie wat skynbaar onskuldig in die lewe kom, is nie lank nie, dan sien hy die dubbele standaarde van volwassenes, hy hoor hoe hulle vroom praat die een oomblik en die volgende oomblik neidig is en skinder oor ander mense of man en vrou wat onredelik teenoor mekaar optree, en dan die kindjie self, ons weet, sonde kom, sonder dat die kind het hoef te leer, kom het maar vanself, sê maar net vir 'n klein kindjie, moet nie aan die huisstoof vat nie, en dis die eerste ding wat hy gaan probeer. Die nieuwsgierigheid wat Adam en Eva laat struikel het, dit lê maar in ons allemaal. Van die sondeval af, is het as het ware vanself deel van ons lewe. En nou is het verstaanbaar dat Christene kan sê, maar ek wil liever niks hiermee te doen hê nie, ek wil my en my gesin miskien een kant hou, en ons sal nou maar alleen die Here dien. En dan gebruik hulle ook nog een tekst, soos die tekst wat sê, jy moet nie met die ongelowige in die selle juk trek nie, en dit word helemaal uit verband geruk, sê hulle, ja, maar die Bybel sê ons, ons moet ons een kant hou. Dit klink vroom om te sê, ek wil nou afklim van die trein van die lewe. Maar as ons dit doen, dan verstaan ons nie waarom Jesus juist na die wêreld toe gekom het nie. En dan verstaan ons ook nie waartoe hy sy disippels opgeroep het nie. Ons kan die vraag vra, nou maar hoekom het hy hulle 3 jaar lang saam met hom opgelei, as hy nie vir hulle doel in die lewe gehad het nie? As die Here Jesus nie die wêreld lief gehad het nie, wat het hy self hier kom doen? Omdat die Vader die wêreld lief het, het het gebeur dat Jesus na elkeen van ons toe gekom het. Hy is die een wat kom keer dat die sonde nie totaal in mekaar stort op sy eie boosheid nie. Maar nou weet ons, en ons het die afgelope weke gehoor in die prediking hier, dat soos wat Jesus tree vir tree nader gekom het aan die doel waarvoor hy hier gekom het, dat selfs sy disippels rondom hom het nie verstaan waarmee hy besig is nie. Vir ons is het teleurstellend om telkens te hoor hoe hulle sy lyde nie verstaan het nie, maar dink hoe hartverskeurend moes het vir Christus gewees het. Hierdie manne wat hy gereed maak om die wêreld in te stuur, en hulle maak sy lyding nog al hoe swaarder. En ek onthou die preke, ons het telkens gehoor, hoe min hulle geweet het, dat Jesus moet ly en hy moet sterwe,
Die voortvarende Peter zou telkens keer dat Jezus die lijdensweg gaan loop. Daar op die berg van verheerliking het ons gehoor, hy wou saam met Moses en Elia en Christus moes hulle tente bou en daar bly tente oprig. Johannes, Jakobus, seuns van Zebedeus, soek plekke langs die Messias wat hulle beskou het as die een wat alles gaan regeer, waar hulle ereposities sal ontvang. Petrus is selfs Satan genoem deur Christus, omdat hy wou keer dat die Here Jesus sy pad moet loop. En hoe nader dit na die kruisiging van die Here kom, hoe meer hoor ons van teleerstellings die een na die ander. Voor hierdie gebed het 'n gesprek in Johannes 13 plaasgevind wat so ontstellend was dat Jezus in die eerste vers in Johannes 14 moet sê, laat julle hart nie ontsteld word nie. Glo in God, glo in my. Daar was drie dinge wat Jezus aan hulle gesê daar by die nagmaal wat hulle moes ontstel het. Die een was, Judas gaan hom verraai. Die volgende was, Petrus, wat so sterk op sy eie geloof geroem het, gaan hom verloon. En dan sê Jezus vir die manne wat 3 jaar met hom saam geloop het, hy self gaan gekruisig word, en dan gaan hy weg van hulle af. Ons weet hoe Judas opgestaan het van die maaltyd, Petrus hulle het nog by hom gebly, Petrus het nog probeer toe Jezus gevangen geneem is, met die swaard, Malchus se oor afgekap, maar daarna het hy hom verloon. En waar is Jezus, die Jezus wat vir hulle die Messias sou wees, wat hulle nog miskien selfs op hierdie stadium beskou het, as 'n politieke figuur, almal hardloop weg, behalwe Johannes, wanneer die kruisiging plaasvind. Maar die merkwaardige is, dat die Here Jesus lief bly vir hierdie struikelende klompie disippels. En daarom eindig hy hierdie gesprek wat hy met hulle gehad het, met hierdie roerende gebed. Want hy weet wat nog alles vorentoe gaan gebeur. Hy weet wat nog alles wag op hierdie disippels, wanneer hulle uiteindelik tot die ware begrip kom van wat hy hier kom doen het. Ons lees dat hy sê, ek bid nie dat u hulle uit die wêreld moet wegneem nie. En ons het gesê, die wêreld is 'n bose plek. Heer Jesus sê dit self in hierdie gebed. Die wêreld sal julle haat. Maar ek bid nie dat u hulle uit die wêreld moet wegneem nie, maar dat u hulle van die bose moet bewaar. Jesus is verwerp deur sy eie mense, die Jode. Nou moet hy volgens God se raadsplan die pad na die kruis end uitloop. En omdat hy so betrokke is by die sonde van die wêreld, moet hy elke tree van die Via Dolorosa loop. Nou as ons mense nou na hierdie disippels kyk, dan is ons reaksie sou seker wees, maar hoekom steur die Here Jesus hom nog aan hierdie klomp sukkelaars? 3 jaar lank en hulle verstaan nog niks. Hulle weet nog nie wat gaan gebeur nie. Dis asof Jesus misluk het met sy opleiding. Moet die mensdom dan nie maar bly lê in sy ellende nie. God het die wêreld so lief gehad en sy seun onder ons kom laat woon. Maar hulle verstaan nie, hulle haat hom, hulle wil niks met hom te doen nie. Maar Jesus se gebed is weer eens 'n waarborg.
God gaan nie toelaat dat die mensdom in sy ellende verstik nie. Al is het iets wat ek en jy en ons hele wereld, Paulus sê, daar is niemand regverdig nie, selfs nie een nie, so die hele wereld verdien dat Jezus ons moet verlaat en sê, julle wou nie. Maar toch bly Jezus se liefde en hy bid hierdie roerende gebed vir mense wat selfs nou nog nie alles verstaan wat gaan gebeur nie. Sy liefde sal voortgesit word, selfs al is hy nie meer hier nie. En die wereld gaan sy liefde sien deur hierdie arme, swakke sondaars, wat selfs hier voor die kruisiging, 'n dag of wat voordat hy gekruisig word, nog nie verstaan nie. Maar nou moet ons, en dit weet ons, ons kan nie hard oordeel hier nie, want as het nie juist was vir hierdie disciples, en wat hulle later gedoen het nie, dan sou ek en jy nie hier gewees het nie, dan sou die geloof nie die wereld ingegaan het, deur 12 getuies wat na die wereld toegestuur is nie. En dit is ook beloof deur die Here, deur Jezus. In Johannes 14 vers 16 beloof Jezus, ook deel van hierdie gesprek, ek sal die Vader vra en hy sal vir julle ander voorspraak stuur, om vir ewig by julle te wees. En op ander plekke in hierdie gesprek, sê die Here Jezus, ook ander plekke in die Bybel, dat dit juist gaan wees waar die krag vandaan gaan kom, waar hierdie arme sukkelende disciples, mense van 'n ander kaliber gaan word, omdat God hulle sal gebruik, omdat die Gees uiteindelik in hulle harte begrip sal bring, en dat hulle vreesloos met die boodskap van Christus se liefde vir die wêreld ook na die wêreld toe sal gaan. En ons weet hoe dit gebeur het, kort na die uitstorting van die Heilige Gees gebeur, die eerste wonder al dat hier dieselfde Petrus voor die Joodse raad staan saam met Johannes en sê, ons sal nie stil bly om oor Christus te vertel aan die wêreld nie. Maar hulle staan onder die gebed, hierdie gebed wat ons gelees het, want die Here Jezus bid, hy sê, ek bid nie dat hy hulle uit die wêreld wegneem nie, maar dat hy hulle van die bose bewaar. Die bose, wat selfs tot die dood toe vir hulle kan vervolg, want Jezus sê ook in hierdie gebed, die wêreld sal julle haat. Daar was tye toe die wêreld gedink het, ons bewys 'n guns, as ons Christene doodmaak. Maar hulle het staande gebly, want die Gees van God was by hulle, en hy het hulle die krag gegee. En ons weet, die meeste disciples het uiteindelik 'n marteldood gesterwe. Jezus draai nie doekies om dat het moeilik gaan wees om as gelowiges te leef nie. En dit is ook vir ons om te weet, want ons sien in die wêreld vandag hoe dat of spottenderwys mense na ons geloof verwys as iets argaïs, of dat mense werklik moet sterwe as hulle die keuse maak. Ons dink aan die keuses wat Jesus van mense vra, hoe dat die prys dikwels gevra word vir van mense, is jy bereid om die haat van die wêreld te dra? Ja, ons ken ons eie hart, ons weet as jy 'n stukkie brood of kos vir iemand op straat gee, en jy kom later langs die straat verby en jy sien hy die kos weggegooi, hoe voel jy al? Dis maar 'n klein gevoel van hoe liefde soms in iemand se gesig teruggegooi word. Wat het Jezus nie alles beleef nie?
Wat het sy disciples nie alles tegemoet gegaan? En dit sê Jesus, dit is die effect van Christen wees in een wereld wat Christus gehaat het, soos die Jode, maar ook vir my en jou, as ons sal bly staan by ons geloof. En die Here Jesus het vir ons ook gebid. Het jy gesien in vers 20 staan daar, ek bid echter nie net vir hulle, dit is die disciples nie, maar ook vir die wat deur hulle woorde tot geloof in my sal kom. So die krag van die Heilige Gees bind ons deur al die eeuwe saam. En amper soos 'n sambreel is hierdie gebed van die Here Jesus ook oor ons uitgeoopgemaak. Nou weet ons, daar is mense wat om allerlei ander redes as geloof aan die kerk behoort. Daar is mense wat vir jou sê, ach, dis maar my die kerk waar my ouers aan behoort het, of ek volg maar die massa, want die meerderheid is Christene. As die disciples die massa gevolg het en daar was tekens dat die gedagtes in hulle harte was, dan sou hulle aardse Messias bly soek het, want dit is wat die Jode wou gehad het. En toe Jesus nie hulle Messias is nie, toe draai hulle die rug op hom en toe skreeuw hulle na die Hosannas, toe skreeuw hulle kruisig hom. En is asof die disciples' droom nou ook in mekaar val. Ons sê, ons mag nie oor aardse argumente of voordele Christus volg nie. Daar was 'n keer toe die disciples ook die regte keuse gemaak het. U sal onthou in Johannes 6 word beskryf dat Jesus die brood vermeerder het. En die volgende dag was die mense weer daar en toe is het asof hulle weer wonderwerke wil sien en waarskynlik weer wil kos hê. En dan begin Jesus om te preek en te sê, maar hy is die brood van die lewe. En dan lees ons net 'n bietjie verder dat die mense het een na die ander van hom weggedraai. Hulle het gesê, wie kan hierdie woord glo? En dan kom hy na sy disciples toe en hy vra dan vir hulle, as allemaal die rug op hom draai, want die voordeel wat hulle gesoek het in hulle geloof is nie daar nie, dan vra Jesus vir sy disciples, wil julle nie ook weggaan nie? En dan kom Petrus met hierdie antwoord, Here, na wie toe sal ons gaan? U het die woorde van die ewige lewe. Dit is toch uiteindelik waarom dit moet gaan. Nie om byvoordele of om populêr te wees in 'n wêreld waar almal christelik of nomineel christelik is nie, maar om te kan sê, ek volg Christus, want u het die woorde van die ewige lewe. Na wie anders sal ons kan gaan? Die kerk is geen plek vir goeie tydverdryf nie. Die kerk is nie 'n plek vir goeie besigheidskontakte of vrye tydsbesteding as ek niks anders te doen het nie. Die rede waarom ek Christus volg, kan alleen maar wees. Ek kan myself nie verlos nie. Niemand anders as Christus nie. En na wie toe sal ons gaan, as die wêreld sy rug op die Here draai? Hy het na die wêreld gekom, toe hierdie selfde wêreld hom nog gehaat het. En hy het aan elke sondaar en elke struikelende mens wat selfs worstel om die Here te glo, om aan hom liefde te bewys. Daarom moet ons oortuiging wees, ek sal van hom bly vertel, want hy is my verlosser. Al is ek onpopulêr in die wêreld, al doen die massa dit nie, soos die massa wat geskreeu het kruisig vir Jesus. Ons volg hom nie om dit gemaklik te hê by die Here nie. Die disciples sou nog vorentoe, soos ons gesê het, baie vyandskap verduur
maar die Heer Jezus het sy gees aan hulle gegee. En hierdie gebed het as het ware oor hulle gewaak. En ons sien hoe hierdie gebed waar geword het. Hy het hulle nie weggeneem uit die wereld nie. Hy het gesê, die wereld het julle nodig soos hulle my nodig gehad het, al weet die wereld het nie eers nie. En al wil die wereld het nie hoor nie. Ons sê, ons natuurlijke reaksie sou gewees het vir hierdie disciples, of as mense ons haat, om te sê, nee wat, hulle wil nie na die woord luister nie, ek gaan ook nie meer praat nie. Jezus het die onnatuurlijke gedoen. Hy het mense wat om gehaat het, lief gehad, tot die einde toe. En hy verwacht van ons die onnatuurlijke. Jezus het hier opgestaan van sy gebed vir sy disciples af, van sy gebed vir my en jou, reg uit Golgotha toe, want hy wou nie die wereld ontvlug nie. Ons moet die vijandige wereld met liefde aandeel, anders. Jezus se gebed weet ons, en daarom het ons vanavond baie gesing, oor die bewarende hand van die Here. Hierdie gebed is oor ons soos 'n bewarende hand. Dit waarborg nie, dat ons het gemakkelijk sal hê, maar dit bewaarborg, dat God ooral met ons sal gaan. Sy gees lei ons. Sy gees sal ons wysheid gee. Sy gees sal ons leer wat ons moet sê, ook as ons voor keizers moet staan, of voor mense met 'n swaard in die hand, wat sê, ek kap jou kop af, as jy Christus nie verloon nie. Die wereld sal ons haat, maar Christus het vir ons gebid, dat ons het nooit vergeet nie. Amen. Ons bid nou saam. Hemelse Vader, ons dankie dat ons ook kan sing daarvan, dat u, dat dit soos vlerke om ons is, u bewarende hand, ook omdat Christus vir ons gebid het, omdat hy, soos u die volk in die woestijn gelei het met 'n wolkkolom en 'n vuurkolom in die nag, vir ons wil lei, vir ons 'n onseker toekoms wil inlei. Help ons Here en kom ons swakheid te hulp, sodat ons bly vertrou. As ons aan u opdrag getrou bly, sal u ons bewaar. Al vat u ons nie op ons versoek uit die wereld uit nie, maar op u tyd, wanneer u werk deur ons voltooi sal wees. Ons dankie dat ons dit weet en dat ons in hierdie beskerming van u ons toekoms mag ingaan. Amen.